vir my een goeie rede hoekom jy nie wil gaan nie. Van Want, wil nie hoor wat hy gaan sê nie. Ek is nog nie reg vir die diagnose nie. Hy pa. Ek weet ek is oud en ek weet die ding is onvermydelik, maar ek weet ook ek is bang. Ek is bang vir uitmis. Of God, Ruud, sy baby. Hy sit ook met 'n vreemde skenker. Baltus is 'n troue. Hy sit ook met ou Dolores. Op ons fancy vakansie gaan dit ook ons pension fund afveer. Jy gaan nie wees vir al daai goed. Hoe weet jy? Want ek het 'n deal met die doodsengel gemaak. Ek gaan eerste, sodat jy in jou laaste jare jong blaar kan trouwen. Op 85 vir Baltus en Gertrude de halfbroer kan gee. Ek kan jou indruk. Ons kleinseun se oom gaan jonger wees as hy. Gaan asseblief dokter toe, pa. Sodat ons kan weet wat aangaan. As daar iets is, dan sal ons het ons sal het aanpak saam. Ek kan nie 'n vyand in die donker veg nie. Ons moet weet waarmee ons hier te doen het. Ek moet ten minste nog een keer die huis gooi maar.